Die byl lê teen die wortel. Lukas 3 vers 9. Maar die byl lê ook al teen die wortel van die bome. Elke boom dan wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Ter inleiding wil ek graag die deel met julle deel wat die Here op my hart gelê het oor Lukas 3 vers 9. Die byl van vernietiging lê vandag teen die wortels van ons geestelike lewensboom en wil ons wortels afkap. Ons moenie toelaat dat dit gebeur nie, want dan sal daar nie meer groei in ons geestelike lewe wees nie. As ons boomwortel afgekap word en ons laat dit toe, deur ons handel en wandel, sal ons vrug niks vir iemand beteken nie. Ons moet ons boomwortel ten alle koste beskerm teen die aanvalle. Matteus 3 vers 8. Dra die vrugte wat by die bekering pas. Ek wil net 'n paar voorbeelde in die Bybel onder ons aandag bring, hoe ons die vrug van die Gees in ons lewe moet bewaar. Die woord gee vir ons duidelike riglyne hoe ons dit moet volg. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Matteus 7 vers 16 tot 20. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. 'n Mens pluk tog nie druiwe van dorings of vye van distels nie. So dra elke goeie boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook geen goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Hierdie gedeelte in Matteus 7 vers 16 tot 20 praat hard met ons. Die Here wil ons die beste gee in ons lewe. En die Here wil net vir ons die beste vrugte gee. Die Here wil ons vrugte boord beskerm teen die aanvalle van buite. Openbaring 2 vers 7. Wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binne in die paradys van God is. Openbaring 22 vers 14. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Hemelse Vader, beskerm ons met hierdie byl wat teen ons lewensboomwortel lê, dat ons sal groei en sal staande bly en 'n goeie vrug sal dra vir die mense wat om ons is, en dat ons boom die vrugte sal dra wat by die bekering pas en wat by U pas. In Jesus naam. Amen. Ek nooi jou uit om jou gebedsversoeke te deel. Ek sal saam met jou in gebed staan met die geloof dat God in jou lewe werk.